met die krag wat jy het. Rigters 6 verse 14 en 15 sê: Toe draai die Here na hom en sê: Gaan met die krag wat jy het en verlos Israel uit die hand van die Midianiete. Het ek jou nie gestuur nie? Maar hy het hom geantwoord: Asseblief, my Heer, hoe kan ek Israel verlos? Kyk, my familiegroep is die onbenulligste in Manasse en ek is die jongste in my familie. Soos Gideon sien ons onsself dikwels nie as leiers nie. Ons dink aan leiers as sekere dinamiese mense met sterk persoonlikhede. Leierskap is egter nie net vir sommige nie, dis 'n aspek van alle menslike interaksie en kom neer op die invloed wat jy op ander uitoefen. Almal het invloed iewers en oefen in hulle gesprekke en verhoudings 'n mate van leierskap uit. Jy is dus ook 'n leier in jou eie kring en op jou eie manier. Moenie sê dat jy nie 'n leier is nie. Al wat jy moet doen is om, soos Gideon, jou invloed meer intentioneel te gebruik. So kom jou leierskap tot sy reg. Vra jouself, hoe wil die Here my gebruik? Wat is sy wil vir my? Wat moet by my verander? Hoe kan ek mense inspireer om by daardie doel te kom? Ja, wees 'n leier. Gaan in jou krag en doen groot dinge. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, gebruik die vaardighede en vermoëns wat U my gegee het. Wys my wat ek kan doen en wat ek moet doen en hoe ek ander in die proses kan saamneem. Amen. Die Here seën jou.